Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 14 vir 23 tot 29 September. Efesiërs in die hart. Ons gee teksvers vir die week. Lees ons in Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Dit lees: Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Ek lees weer. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les wat ons weer by mekaar kan kom en het kan studeer, al is het oor sosiale media. Ek wil bid Vader dat U asseblief tot ons harte sal spreek en vir ons die pad oopmaak, Here, sodat ons kan weet wat U van ons verwag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saams inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 26 September. Ons is die kerk van die lewende God. Die vraag wat gevra word hier in die begin is: waarom is dit beide belangrik en opwindend om deel van God se kerk te wees? En dan kyk ons na Efesiërs hoofstuk 3. Nou Efesiërs 3 begin in vers 1. Skryf Paulus, om hierdie rede is ek, Paulus, die gevangene van Christus Jesus, vir julle wat heidene is. En dan skryf hy in verse 2 tot 13 oor hoe God die kerk tot stand gebring het. En dan daarna in Efesiërs 3 vers 14 tot 21 skryf hy onder andere vers 14 en 15, om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van onze Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op aarde sy naam ontvang. So hier begin hy nou met sy gebedsrede, sy verslag van sy gebed vir die gemeente. As ons deur hierdie verse werk, begin ons om belangrike dinge oor Godse plan of verborgenheid te verstaan, en hier is 'n paar punte wat die lesie uitbring. 1. Deur die eeuwe heen gee God vir die kerk insig oor die verborgenheid van die plan van verlossing, Efesiërs 3 vers 3 tot 5 vers 9 vers 11. Deur Jesus se lewe en sterwe word daardie lang verborge plan volbring, Efesiërs 3 vers 11. Gaan kyk ook na Efesiërs 2 vers 11 tot 22. Deur openbaring leer Paulus van die verborgenheid van die kerk en die verbasende feit dat heidene medelede daarvan sal wees, Efesiërs 3 vers 3 tot 6. Paulus neem deel in die verspreiding van hierdie goeie nuus deur vir die heidene oor die onaspeurlike rykdom van Christus te preek, Efesiërs 3 vers 8 en 9. En dan, met baie wat vir Christus gewen is, maak die kerk wat uit beide Jode en heidene bestaan, die menigvuldige wysheid van God bekend aan die owerhede en magte in die hemele, Efesiërs 3 vers 10, en word hulle komende verdoemenis aangekondig. Gaan kyk ook Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Gaan lees Efesiërs 3 vers 14 tot 21. En dink bietjie daaraan, dat hy ook vir jou gebid het, sodat jy ook vervul kan word, sodat ek ook vervul kan word, tot al die volheid van God, sodat ons so kan deel in die openbaarmaking van die verborgenheid van God, sodat ons deel kan wees van die verenigde kerk. Die vraag aan die einde van die dag. In die lig van wat Paulus geskryf het, watter tipes skeidsmure in ons kerk is daar tussen gelowiges wat nie daar behoort te wees nie? Wat kan jy doen om te help om dit te verwyder? Dis 'n baie goeie vraag. Ek gaan dit weer lees. In die lig van wat Paulus geskryf het, watter tipes skeidsmure in ons kerk is daar tussen gelowiges wat nie daar behoort te wees nie? Wat kan jy doen om te help om dit te verwyder? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeeltes hieronder. Deel asseblief met ons, ons hoor graag van u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie
dat ons deel kan wees van hierdie groot beweging, wat van eeuwigheid af beplan is, wat van eeuwigheid af uitgevoer is en vandag in vervulling kom. Heer, ons staan op die drempel van die einde van hierdie wereld, wanneer alles onder Christus verenigd sal word. Help ons, Heer, asseblief, dat ons alle skeidsmure wat daar bestaan tussen ons en ons broers en sisters, Heer, dat ons dit sal afbreek in Jesus' naam, zodat ons werkelijk een kan wees, soos wat U wil. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.